is Dinsdag 24 Maart 2026. Ons het gister gepraat oor die oorlog in Iran en ek het terugverwys na 'n onlangse boodskap van my, waar ons gepraat het oor die feit dat die Here by ons is, dat hy in beheer is van die geskiedenis, dat hy ons uitkies en dat ons daarom met vertroue vorentoe kan gaan in die geskiedenis met dissipline en deursettingsvermoë. Mag dit waar word in hierdie donker, onseker dae. Ek wil in die volgende paar dae praat oor oestyd. Dus die oestyd is besig om klaar te maak hier in die Kaap, en 'n besonderse tyd van die jaar. Maar voordat ons net iets daaroor sê, kom ons lees saam Exodus 23 vers 16. Die fees van die oes moet gevier word met die eerste opbrengs van wat jy op die land saai. Die fees van insameling moet gevier word aan die einde van die jaar, wanneer jy die vrug van jou arbeid ingesamel het op die landbou. En dan is daar 'n aanhaling van James Douglas wat sê, ons diepe respek vir die aarde en sy oes is die nalatenskap van geslagte boere wat kos op ons tafel gesit het en ons geïnspireer het om hard te werk. Ek het op Stellenbosch groot geword, en in Februarie, Maart maande was dit oestyd. Ook in die tyd, ook die sagte vrugteboere is baie besig hierdie tyd van die jaar. Beelde van trekkers, waans vol druiwe, druiwemandjies, gevlegte rietmandjies om die geplukte druiwe na die water dra, doen nog steeds voor my op. Op baie plase was daar 'n gebruik dat daar 'n seën op die oes gevier word, en ek is bevoorreg om vandag nog by van hierdie seremonies betrokke te wees. Daar is geëet en gedrink en fees gevier, maar altyd ook dankie gesê. Ten diepste behoort elke oestyd 'n fees van dankbaarheid te wees. Oestyd kan 'n baie bitter besige tyd wees. So besig dat ons tyd vir niks of niemand het nie, ook nie vir God nie. Wanneer dit regtig met ons goed gaan, is dit ook makliker om van God te vergeet. My eenvoudige pleidooi vandag is dat jou oestyd, en onthou, ons almal moet 'n oestyd hê. As ons nie 'n oestyd het nie, kan ons nie leef nie. En oestyd kom in verskillende gestaltes. Dat ons almal tydens ons oestyd, en elke dag is ook in 'n sekere sin 'n oestyd, nie waar nie, dat ons tyd sal maak om stil te word en dankie te sê. Dankbaarheid is nie net bedoel om ander mense beter te laat voel. Dit is nie net 'n kompliment wat jy gee nie. Dankbaarheid is 'n ingesteldheid wat jou self 'n beter mens maak, omdat dit jou bewus maak van jou afhanklikheid en jou nederigheid voor God. Mag hierdie dag 'n oestyddag vir jou wees, maar 'n dag gevul met diepe dankbaarheid en erkenning teenoor